Millie han dit goed met julle. Is julle reg? Is julle vol energie? In en hier op hierdie laydag, is julle reg vir die woord? Hm, dit klink nie so nie. Is julle reg? Stefan, is jy reg? Daar sê dit weet ek jy o, is reg. Hoene is reg. Ek gaan nou nie altyd een op die naam noem nie. Ek hoop julle is reg. Eerstens, voordat ek begin met die woord, ehm um, Ma, dankie dat Ma so, Ma hierso is vanoggend en my elke keer ondersteun. Ek is bevoordeel om 'n amazing familie te hê en van myse alge gee 'n voorreg om my familie hier so te interview dat hulle belê in my lewe. So moe dankie. Ons waardeer baie. Ons sê, so ek wil vanoggend voordat ek begin met my woord, ehm um, vir die tyd sê ek vir pastor Tersius, ek is so bietjie op my senuwees oor hierdie woord want as julle nie nou Jesus geervaar het nie en dat hy julle nie nou ge-encourage het nie, Ja yes, ek loop my woord encourage and encourageel en stuur hulle onfire uit hierdie plek uit want vanoggend praat ek oor een van die geestelike dissiplines wat die meeste afgeskeep word en ek sal net nou noem wat dit is maar ek dink soos dis een van die goed wat nie die gemaklikste is om te doen nie dis nie die lekkerste ding om te doen nie maar ek kan jou beloof dat dit is een van die goed wat my lewe nog die meeste kom verander het en my ek seker daarvan dat dit is nous ouers wat aan my belê het is dit een van die goed wat werklik my gebring het tot op die plek wat ek is. So voordat ek begin met dit wil ek net gou twee goedjies met julle deel. Eerstens ek wil vir Pastor Janne Maresca net verskoning maak. Hulle is in Helspreid vanoggend waar hulle by Pastor Loue, hulle die volle Evangelie Kerk daarso die woord deel en hy deel daarso oor herlewing. So Ja, ons is regtig excited vir wat die Here doen in Suid-Afrika. Ons weet dat die Here het vir Pastor Jan geroep as haar apostel en ons weet dat die werk van haar apostel is om te sinned dit wat hy in die koninkryk beleef en dit wat hy ken van die koning en die koninkryk om dit orde toe te bring en dit te bevestig. So daar waar hy is, mag hy werklik net guns beleef en waar hy ook dien teen een nou die woord bring, bid ek sommer nou dat hy die die rustigheid van God sal beleef maar ook dat hy sober minded en sound minded is, obvious. En iees is nom. En dan ook vir Poster Thuis en Tanya wat ook nie vanoggend hieso is, is nie. Hulle is so bietjie af van vandag. So ons maak net verskoning vir hulle. En dan tweedens familie, hoop julle weet dat ek hoop julle ken my nou al. Dat ek is nie 'n ou wat daarvan hou om te beklei nie. En ek gaan ook nie vanoggend beklei nie, maar ek kom ons over exaggerate net laat dit so lig kan lig as moontlik klink. So So rukkie terug, spandeer ek regtig tyd met die Here en ek is so bietjie gefrustreerd van Here, hoekom bou ons nie? Ek is so opgewonde vir ons ou retorium en daar is soveel redes hoekom ek opgewonde is vir dit. Maar eer een van die goede is die Here het 'n woord gespreek en as gevolg van dit is ek regtig opgewonde dat ons auditorium nou moet staan en ek kom op 'n plek in gebed en ek is so, Here, hoekom bou ons nie hoekom staan alles stil alles behoort aan u die geld behoort aan u u ken die ingenieurs u kan mense stuur om dit te doen u kan skedules oopmaak dat mense al hulle aandag hier kan fokus u kan alles ten goede laat meewerk daar's 'n hele lys van goed wat ek voor hom neerset en vir hom sê maar u vir u is al hierdie goedjies moontlik en in 'n sagte vleiser stem ervaar ek hoe hy vir my sê want jy bou nie in die in die en you're not building in the secret place En ek het soos vir 'n oomblik stil en ek sê, Here, maar wat doen ek nou? Ek is dan besig om te bid. Ek is nou in die secret place besig om te bou. En die rede dat ek dit vanoggend met jou deel is want die volgende deel en ek wil eers meneer bon, Manus Bouwer quote, hy's nou so 2 weke terug oorlede. By sy begrafnis toe maak een van die mense die stelling dat hy het eendag opgestaan by 'n bekroningsaand en die vrou het al net maar gesê tannie wat gemou het en hy staan op en hy sê vir 'n vrou as die skoen jou pas hoe baie druk vir jou baie hard vandag want baie keer is dit nodig dat ons die waarheid moet hoor en die waarheid maak ons vry so in my gebedskamer terwyl ek bid ervaar ek die Here sê vir my my hele familie bou nie saam met julle in die secret place nie en ek weet dit ons baie van julle wat werklik aarteit en saam met ons opgewonde is vir hierdie auditorium. Maar ek wil net gehoorsam wees aan dit wat ek ervaar het en vanoggend deel ek dit juis met julle as gevolg van my liefde vir julle en as gevolg van wanto God op pad is met ons. Ek wil nie eers oor môre sy perfekte wil beleef nie. Ek wil vandag al in sy perfekte wil staan. Ek wil hê julle as familie moet vandag al in sy perfekte wil intree. So vanoggend is daar 'n uitnodiging familie dat Die woord van God sê vir ons en nou gaan dit net nou weer lees Matteus 4 vers 4 dat ons sal nie van brood alleen lewe nie maar van elke woord wat gespreek is uit die mond van God. Elke gesproke woord van God, dit is waarvan af ons sal leef. Dit is waarvan af ons sal funksioneer. En ek weet dat God het 'n woord oor ons familie gespreek dat ons moet bou Al sit ons hierdie auditorium nie altyd vol nie. Het die Here vir ons gesê ons moet bou en hy het vir ons gesê ons moet 'n 1000-seater bou want Noag het gebou voordat die vloed gekom het. Ons glo in herlewing. Ons weet dat God herlewing na ons huis toe gaan stuur. En daarom is dit nodig dat ons moet bou. So familie van oggend nou ek jou uit om saam met ons in die gaping te staan. Dree saam met ons in vir die auditorium. Dree saam met ons in vir finansies. Dree saam met ons in vir guns vir al die dokumentasies. Dree saam met ons in dat alles goed sal loop, dat daar nie probleme sal wees dat wanneer ons begin bou nie. Die Here gee vir my hierdie skrif terwyl ek bid. Nehemia 4 vers 6. Ek weet pastoor pastoor Thys het dit so rykie teruggequote. Nehemia 4 vers 6. Sê hy, so we built the wall and the entire wall was joined together up to half its height for the people had a mind to work so in 'n kort tydjie kom ek geen net gou die background Nehemia stap in die stad en hy sien maar die mure is afgebreek die hekke is stikend so wat beteken ons is nie veilig nie hulle is besig om te bou hy sien ons moet bou god sê vir my moet bou en hy kry die mense saam en in 'n kort tydjie maak hy hierdie stelling en hy sê so ons het die muur halfpad gebou wanne mense because the people had a mind to work en ek wil julle uitnodig uitnooi vanoggend en ek ervaar dat dit dit is ook 'n woord vir ons familie dat ons het jou as familielid nodig ons het jou as deel van ons liggaam nodig om saam met ons hierdie muur te bou vers 17 en die Afrikaanse vertaling sê, soos in Nehemia 4:17, van die bouers aan die muur het die lasdraers hulle werk so gedoen dat hulle met een hand die werk verrig het en met die ander hand vasgehou het wat hulle gebou het. So hulle het met die een hand het hulle letterlik want toe was daar aanval teen hulle want die vyand het gehoor oomal is besig met die muur te herstel, kom ons val hulle aan terwyl hulle nog swak is. En die bouers moes met die een hand moes hulle veg en met die ander hand het hulle gebou. Ons het nodig om as 'n familie saam te staan. Die vyand kom om te steel, te slag en te verwoes. Hy is teen die gesproke woord van God. As jy kyk toe Jesus gaan vas, het, toe Jesus in die wildernis ingestap het, net voordat hierdie Vader het God vir hom gesê, "Jy is my geliefde seun." En toe hy in die wildernis is, is die eerste ding wat die vyand vir hom sê, is jy regtig sy seun? As jy regtig sy seun is, die vyand wil 'n gesproke woord van God kom aanval en hy wil maak dat dit nie in vervulling kom nie. God het gesê haar lewing gaan uitbreek, so wie wil dit steel? Die vyand wil dit kom steel. So hy gaan ons aanval. En dit is hoekom dit so belangrik is dat ons waaksaam is, dat ons konstant besig is om te bou, maar dat ons nie besig is so besig as om te bou dat ons nie weet wat die vyand besig is om te doen nie. En daarmee sê ek nie dat ons moet fokus die vyand doen dit en die vyand doen dit en jouself ja, jy hier besig nie. Hou jou oë gefokus op Jesus, maar maak seker dat jy 'n gees van onderskeiding het. So familie, ek nooi jou uit. Bou saam met ons in die Gees. Maak seker dat jy in en jou gebedskamer saam met ons in die gaping staan, saam met ons bid. Want ek wil jou uitnooi, wees saam met ons opgewonde vir die auditorium. Ek, ek Iemand van julle is excited vir die auditorium, kan ek gehande sien? Daar sê, amen. So ek wil julle uitnooi, bid saam met ons vir die auditorium, want God het 'n woord gespreek en ek wil nou in sy in sy perfekte wil leef. So kom ek bid net eers vir ons om te open. Gere Jesus, U is so, so, so so goed. En ons is so lief vir U. Dankie vir die voorreg dat ons het om vanoggend in U huis te kan wees. En Here, dankie dat U ons gebruik om as lig om U koninkryk te kom vestig in Middelburg en in Suid-Afrika. Here, dankie dat U ons as ligom gebruik om elke woord wat U gespreek het te sien tot vervulling kom. U het gesê dat ons gaan konferensies aanbied wat die wêreld gaan impakteer. So ons kom nou as familie en ons kom verklaar 'n amen daarop. Here, dankie vir u goedheid. Dankie vir u guns wat oor ons er is. U het gesê ons moet bou en Noag het gebou voordat die voordat die vloed gekom het. Ons kom bou voordat die herlewing nou uitbreek. So as familie kom ons en ons sê let it be. Laat dit so wees. Here, ons kom as familie en ons kom staan nou al in die gaping. Kom stuur herlewing nou al in Jesus naam. Ons land het dit nodig. Suid-Afrika het dit nodig dat u Gees so tasbaar dwal in Suid-Afrika. Middelburg het dit nou al nodig. So in Jesus naam kom nooi ons u Heilige Gees om in te stap in ons dorp in en elke ding wat kom steelslag en verwoes uit uiteryk into rejected in Jesus name. Amen. Ossen. Awesome. So laat ek begin met my woord. Ek gaan aangaan. Ons is besig met Mountain Conversations. Poster Janet sou vir vyf weke terug begin met dit. En ons het ons fokus is Mattheus 5, 6 en 7. Dit is waar Jesus die woord van God in Mattheus sê vir ons en he die saw the multitudes and he went up to the mountain. En in my kop het ek altyd hierdie prentjie van Jesus het opgegaan na die berg toe. Die van julle wat al bevoordeeld was om berge te klim. Dit is nie noodwendig altyd maklik nie. Vir my is dit baie lekker, maar in die gees is dit seker nie dieselfde nie. Maar fisies hou ek daarvan om berge te klim en van klippe tot klippe te spring. Maar Jesus gaan op na die berg toe en hy gaan sit daarso. En daarso leer hy sy disippels. Wat beteken sy disippels het agter hom aangegaan. Hulle het nie bo vir hom gevolg volgens my. Ek dis nou my quote. Moet nou ja. So volgens my het hulle agter hom aangestap saam berg toe. Hulle het saam met hom geklim. Die multi- versoon wat het hulle gekeer dat hulle nie ook ons saamgaan nie. Nêrens sê daai sê die woord dat hy het vir hulle gesê bly onder nie. Ek gaan nou die disippels leer nie. So ek wil vir elkeen van ons sê dat daar 'n uitnodiging vir ons om deel te neem aan die koninkryk, om deel te neem aan of wel om geleer te word deur die koning, deur Jesus. So hy stap op en daar bo leer hy sy disippels 'n hele klomp beginsels wat nodig is om vasgemaak te word in hulle lewens. En pastoor Terse het dit of laasou koffie week voor dit ek kan nou nie mooi onthou want nie, het hy dit so mooi gestel dat dat dit 'n karakter of dat dit dat ons dit 'n karakter eienskap eintlik half moet maak, dat dit deel van ons moet word dit wat Jesus hierso geleer het. So ek wil fokus op Matteus 6 die net nou die modelgebed kry ons hierdie. So ek wil jou uitnooi om solank jou Bybel vir my oop te maak. Kom ons maak Jesus by Mattheus 5 vers 4 oop. So in Mattheus 5 kom ons in Jesus sien, daar sien ons hoe Jesus begin deur die disippels te leer en hy praat in vers 4 sê hy: "Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness." for they will be folded. So is drie goed waarvan gepraat word. Blessed are those who mourn. Blessed are those of blessed are those of blessed are the meek. Die wat hulle self soos Jesus maak, wat hulle self humble. En aanderdens, blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Dan wil ek jou uitnooi, gaan na die volgende blaad net soom na Matteus 6 vers 16 toe. Afrikaans 33:53 sê: En wanneer jy lê vas, moenie lank gesig te trek soos die geveynstes nie, want hulle misluk of hulle mismaak hulle gesigte sodat dit deur die mens gesien kan word dat hulle vas. Voorwaar ek sê vir julle, hulle wat hulle loon, hulle wat hulle het hul loon weg, maar jy as jy vas, sal jy jou hoof en en was jou gesig sodat jy nie die mense laat sien dat jy vas nie maar jou vader wat in die verborgene is en jou vader wat in die verborgene sien sal jou sal die openbaring vergeld. Jy sien ek het vroeër gesê dat ek wil vanoggend bietjie deel oor een van die geestelike dissiplines wat die meeste afgeskeep word. Maar vir my is dit ook een van die geestelike dissiplines wat amper die meeste krag dra. Maar ek wil ook nie sê dat dit die meeste krag dra nie want hierdie dissipline alleen kan nie toegepas word sonder twee ander dissiplines nie. Sodra meng sou alsin een en as jy nie hierdie dissipline toepas nie, beteken dit nie jy gaan nie hemel toe nie. Maar hierdie is vir ons om as as gelowiges net meer in God se perfekte wil te loop. Sou ek sê dat hierdie is een van die dissiplines wat ons nodig het om toe te pas. Dit is wat ons nodig het om ons lewens toe te vas. So vanoggend deel ek met julle oor vas. Dis so lekker om te vas. Dis lekker om vir 'n hele rukkie lank net niks te eet nie. Wie hou van eet? I love it om te eet. As ek altoe my hande kon opsteek, sou ek. So Wat dan? Nou? So in hierdie deel kom, ek wil nou weer terugspring na Matteus 5 toe kom Jesus en hy sê: "Blessed are the meek, blessed are those who mourn." and bless it all those who hunger and thirst for righteousness. Dis in wanneer ons vas, kom ons op 'n plek wat ons onsself neerlê. In die Ou Testament sou jy baie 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 gelees het. Sou dan staan daar dat hulle het hulle self verneer. I humble they humbled themselves th themselves and prayed. So wanneer hulle daar, daarna verwys word oor gepraat van hulle het gevas en hulle het gebid gebed gebid. Um bless it all those who mourn. Die oomblik wanneer ons beplak om wat ons vas Is ons is op 'n plek wat ons uitroep Here Jesus, meer van U, meer van U, meer van U. En dan ook wanneer jy op 'n plek kom wat jy vas is, is daai deel van Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they I think I say for they, for they shall be full. Die oomblik wanneer ons ons kos een kant toe stoot, is dit nodig dat ons gevul word. En dan wil ek julle herinner aan Matteus 4:4 waar Jesus sê Dis dis en en sê vasbyt perk waar die vyand hom kom aanval en vir hom sê maar as jy regtig die kan die seën van God. En hy sê but you shall not live from bread alone. Jy sal nie leef net van kos alleen nie, maar elke gesproke woord van God. So wanneer jy jouself op 'n plek bevind wat jy ehm um, jouself leeg maak van aardse goed sodat jy gevul kan wees met righteousness. Blees het al door, we hunger and thirst for righteousness. Jezus is ons righteousness. We so drink ons bij hem, want dan zal ons volgemaakt worden. Zo, so ik wil vanochtend beginnen bij die eenvoudigheid: van wat is vast? Zo, so, voordat ik aan ga, het voelt mij, mijn koppen zo worden. Maar het voelt mij, ik moet over ogen. vanochtend. Um, en dus, ik maak vroeger gezegd: als die jaren jou niet aan, aan die brand gesloten hebt en die worship niet, Wapak Rarach en ek bid dat sy gees dit net so sal bewerkstellig dat jy geen encourages vandag ma vanoggend is my woord is dit nie 'n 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 onfire boodskap van wie is nou so en gaan hy dit doen dit hierdie is 'n lering van Maar dit is een van die dissiplines wat ons nodig het om toe te pas. So ek hom gee eintlik baie background soos agtergrond van hoekom is dit nodig dat ons hierdie dissipline vasmaak? Hoekom is dit nodig dat ek en jy as kind van God met vas gebed voor God moet kom? So ja, ek wil begin by wat is vas? 'n Vas is een om dit eenvoudig te definieer is to abstain from food or drink. So om yourself weg te hou van kos of enige drinkgoed af. Dr Miles Monroe maak die volgende stelling. Hy sê, "It's the willful abstaining from natural pleasures for the spiritual purpose." So ek wil dit gou weer lees. "It is the willful abstaining from natural pleasures to for a spiritual purpose." So die heel eerste ding wat ek wil aanspreek vanoggend en terwyl ek, ek voorberei het, ek al klaar gehoor hoe almal vir my sê, "Maar dis nie ek nie, nie in ons kerkie, dis nie hoe dit werk nie." Maar dit moet ook daarmee deel, al die hele rukkie terug. Um en dit is dat postertasies het laasweek 'n amazing woord gebring rondom ons kan nie twee gode dien nie. En ons is baie vinnig om dit te vergelyk na of ons dien die diewel of ons dien geld. Maar baie van ons sukkel met uh, Jensen Franklin stel hom voor as 'n diktator, ons koning mag. So wie ons het vroeër het ek gevra wie van ons hou baie van eet? So ek gou baie van eet. Wie van julle het al vanoggend hier gesit en gewonder wat gaan ons vanmiddag eet? Agait. Wel, nee, ek het nie gewonder nie want ek weet wat gaan ons eet, maar ek's regtig excited daarvoor. Ehm um, want dit gaan ek weet nou al, dit gaan lekker wees. Mense sien ons vind ons self so op 'n plek wat ons so worry oor wat ons gaan eet. Jesus sê in een van die parables self so, "Menie worry oor die dag van môre nie." Soos Moenie worry oor wat jy môre gaan eet nie. Moenie worry oor wat jy môre gaan dra nie. Want dis so wat dit ons mind kom occupy. Ons word ouens self so besig met dit. So en ek weet 80% van julle gaan vanoggend sê, "Nee man, jy jy submit nie onder jou maag nie." Ek moet sê vir my is daai 'n moeilike punt. Ek luister baie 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 deuidelik as my maag praat. Dan moet ek kies, gaan ek luister om of gaan ek nou reageer of nie. En Ek wil met julle 'n skrifty deel in Filippense 3 vanaf vers 17 tot 21. Kom Paulus op 'n plek wat hy die kerk van Filippense uitnooi, maar ons het 'n ander inheritance, ons is van 'n ander koninkry uit. En dan sê hy in vers 18, for many walk of whom I have told you often and now tell you even weeping that they are the enemies of the cross of Christ, who, whose end is destruction, whose god is their belly their belly. So vanoggend sê ek nie vir jou dat jy jy het 'n ander god wat jy dien nie. Vanoggend maak ek jou bewus daarvan dat ons kan so vinnig vir deeltyd veroorsaak in ons eie harte. Net deur die diktator wat binne in ons is. En dien jy hulle nog nie geontmoet het nie, kyk net so bietjie af, tap hom so maar vir 'n vir 'n 'n high five want ja, hy is daar in ons almal volwe nou Martinique wat net shakes drink. Vir en of wanneer rede kry jy dit reg? Ek doen nie. <laughs> so Jensen Franklin soos ek gesê, het, maak die stelling I beskryf hierdie diktator as koning maag. So so rukkie terug spandeer ek weer eens, maar dit is seker soos 'n jaar, nee, is aan die begin van die jaar. Spandeer ons tyd wat ons so bietjie saam bid. Ons het ons was so, so agt mense in die trein wat saam gebid het. En in dit Weraak, hoe die Here vir my sê, my hulle is op 'n plek wat hulle beheer word deur Glatney. En da's so op bars ek uit in trane. So Glatney is om jouself te ooreet. Op daai plek weet ek, tu in daai oomlik as ek net sês my dis se sonde, dis nie van God af nie. En die oomlik wanneer ons sukkel met Glatney, wanneer jy jouself regtig die vraag afvra, is jy nie op 'n plek wat jy submit tot 'n ander koning nie. Kom maar gee gou-gou vir julle voorbeelde van mense wat hulle self uit God se wil uit geëet het. Mense wat hulle self uit God se koninkryk uit geëet het. So die heel eenvoudige een wat ons almal eintlik ken is Genesis 3 vers 6. So Adam en Eva kom op 'n plek waar daar 'n lekker vrugteboom voor hulle is, uh die boom van kennis van goed en kwaad. En op daai plek kom hulle vat hulle 'n hap van hierdie vrug. En van daardie af is hulle uit die uit die tuin uit geskop hinsien dat hulle self uit God se teenwoordigheid uitgeëet as gevolg van hulle begeerte vir hierdie kos. Hulle het hulle self uit God se teenwoordigheid uitgeëet. Hulle eet hulle self uit die voorsiening van God uit en hulle het hulle self letterlik uit God se wil uitgeëet. 'n Volgende voorbeeld is in Genesis 25 vers 34. Esu en Jakob, Esu vind homself op 'n plek wat hy so agter bly daai woord in Afrikaans vergeet. Wat is daai woord? uh onmiddellike bevrediging instant gratification so ie sou hartloop so erg aan onmiddellike bevrediging aan dat hy sy eerstegebore reg sy inheritance sy die feit dat hy die eerstegebore seun is eenkant toe stoot en vir sy broer dit gee net sodat hy sy broer se stew kon eet net sodat hy 'n lekker kon eet instant gratification kom op 'n plek wat hy sy erfenis weg eet hy kom op 'n plek wat Sy begeerte vir kos maak dat hy 'n erfvoorsig verloor. Onthou vroeër het hy gesê dat as jy nie vas nie beteken dit nie jy gaan nie hemel toe nie. Jy daar's een ding wat ons moet doen en dit is wanneer ons met ons mond getuig en met ons lippe bely. Dan versoon dan so kan ons en wanneer ons glo kan ons 'n kind van God wees. Hierdie maak dit net vir ons soveel makliker. Dit maak dit vir ons makliker om in God se perfekte wil te loop. Ek wil nie op 'n plek wees in my lewe. Ek het nou klaar 'n stuk van my vir vir God gegee. Ek het al klaar so baie sacrifice. Hoekom gee ek nie nou maar net alles nie? Ek kan net sowel alles vir hom gee en eerder sy perfekte wil vir my lewe na ja. So my vraag vir jou vanoggend is, waarheen draai jy wanneer jy honger is? En nie net koshonger is nie, wanneer jy 'n begeerte vir meer het. Waarheen draai jy? so uh, fast is the willful abstaining from food or drink In Job 3 verse 12 verse 12 i say i have not departed from your commandment from the commandment of his lips i have treasured the words of his mouth more than my necessity for food So Job, almal van ons ken sy storie ook. Hy het hier 'n baie tauwe tyd gegaan. Hy was geseënd gewees, amper baie hy het amper alles verloor en na die tyd kom herstel die Here dubbel dit. Want hy kom op 'n plek wat hy sê, "Maar ek het God se commandment gevolg. I have treasured the word of his mouth more than my necessary necessity for food." Matteus 4:4. Maar hy antwoord hulle en sê Darius geskrewe die mens sal nie van brood alleen lewe nie maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Elke woord wat God gespreek het. So hoekom is dit nodig dat ons vas? Want ons maak onsself oop om in God se perfekte wil te loop. Ons maak onsself leeg en jy gaan nou hoor wat se benefits is daar vir ons om te vas. En ek het ek nou daai deel. So ons maak onsself oop om God se stem duideliker te hoor. Ons maak onsself oop vir blessing. Daar is 'n mal lang lys van benefits wat daar is wanneer ons vas. So ek het die voorreg gehad om in huis van gebed tot bekering te kom. Daar sou dit die reël gehad dat elke woens, ek dink dit was elke woensdag. Ja, elke woensdag moes ons vas. So die hele span moes die dag vas. Kyk Dit was vir my moeilik. Ek het algeens op by die huis as my laaste sessie agter die aand klaar maak. Half 9 het ek by die huis gekom en geëet. Alhoewel dit teenoor die reëls was, ek kon net nie uithou nie. Ek was net so, "Ek kan nie aanhou nie." En elke vir 'n hele jaar lank, elke Woensdag was dit die reël geweest. Of jy nou lekker voel of nie, obviously, soos daar word nou nie streng kontrole gehou het. Jy gevas of dit jy gevas nie. Dis 'n geestelike dissipline. Dis 'n dissipline wat en dit geheim toegepas moet word en God kom beloon dit in die publiek. So hy sê Jesus kom sê vir die disipels, wanneer jy vas, moenie vir almal wys jy vas nie. So obviously gaan dit nie toegepas word. Hoorie, wanneer laas het jy gevas nie? Ek vra dit redelik baie vir ons span, wanneer laas het hulle gevas? Jy's as gevolg van die feit dat ek weet God wil ons dieper vat. God het groter dinge instoor vir ons. Um so daaroor so het ek te doen gekry met vas En ek onthou nog daardie so 1 jaar in daai selfde jaar, is ek op 'n plek waar ek so honger is vir meer van God. Ek het hierdie begeerte binne in my vir meer van God. En dis 'n besige week. Dit was so net voor ons konferensie gewees toe ons baie van gebed was. En ek onthou nog en ek stap na die leier toe en ek vra vir hom, ek ervaar ek moet 3 dae vol vas vir 3 dae aan. So eventually, daar's daar waar die dag maklik was en ons daar waar die dag moeilik was. Dan as ek huis toe gaan, dink ek niemand sien my raak nie, so dan eet ek gegaan. Um, maar na die tyd het ek uitgevind God sien my rop. So die eendag het dit net maklik gegaan en moeilik gegaan, maklik. En ek ervaar in daai tyd dat ek moet vir 3 dae vol vas. En ek gaan na die leier toe en ek vra vir hom oor jy wat dink hy, hoe voel hy daaroor? En hy sê vir my, "Nee, ek moet nie 3 dae vol vas nie." En op daai oomblik was ek eintlik kwaad gegaan en ek was so aangegetref, want ek moet 3 dae vas. En Dit was seker maar 'n bietjie rebellie, ek weet nie, maar hierdie rebellie mag julle maar toepas. Ek nooi julle uit om dit te doen. So, ek besluit toe, ek gaan vir 3 dae vas en ek gaan niemand sien nie. Niemand weet dat ek vir 3 dae vol vas is nie. En ek onthou die donderdag, ek het die woensdag klaag gemaak met die vas. Die donderdag onthou ek het ons by 'n uh, kerkie gaan bid wat geplan het in die Rooilig industrie. Het ons daarso gaan bid. Ons elke donderdag daarso gaan bid. En ek onthou nog hoe die Here, hoe daar net so, dit was 'n oop hemel. Ek ervaar hoe die Here. Ek gee amper vir almal woord want ek ervaar net soos, "Wow, dis wat die Here sê, dis wat die Here sê, dis wat die Here sê en dit is wat hy wil doen." Want daar was 'n oop hemel gewees. Ek het myself leeg gemaak van my begeerte van kos en daardie begeerte op Jesus gefokus. So, daai rebellie mag jy net toepas. En van daardae af begin my journey wat ek konstant op 'n plek is dat ek vir die Here sê, "Here, ek wil vas." En wat ek voel okay nee ek gaan nou dalk 5 dae daar vas en daar's kere wat ek vir 5 dae gecommit het dan op dag 2 eet ek want dan kan ek nie meer aangaan nie. Ehm um, en daar's kere wat ek op een dag gevas het wat ek gesê het dan gaan net een dag vas en dan eindig ek op twee dae op want daar's net soveel deurbraak in daai tyd. Ek word so bemoedig deur deur die boek van Daniel te gaan lees. Na nou sy 21 dae vas kom hy op dag 24 op 'n plek wat hy langs die rivier loop en toe hy opkyk dus sien hy die woord sê and die so certain man clothed in fine linen en dan staan 'n beskrywing van Jesus en net na dit staan daar dat die ander wat saam met hom daar was het weggehardloop in vrees want hulle het nie gesien wat daar Daniel gesien het nie en vir my kom moedig dit ek het al soveel keer voor die Here net gehuil oor daai skrif van maar ek wil dit sien ek sal ek sal vas want ek wil eens en ek deel hierdie met jou familie want ek wil jou aanmoedig en jou uitnooi. Daar's soveel vreugde daarin om te vas. En ek sê nie vir jou nou, vat nou, begin môre met 'n 21 dae vol vas nie. Jy gaan dit nie maak nie. Dit is nogal taaf. Ek het dit eendag in my lewe gedoen en ek sal dit seker weer doen, maar ek het regtig baie motivering nodig daarvoor want vir 21 dae is dit net water. Maar ek sê vir my vrou ook En my reiselike journey was daai 21 dae nog die beste deel van my lewe gewees. Want ek het iets geproe wat ek nog nooit weer gekry het nie. Da, da so in daai daar's net soveel wat deurkom in daai tyd van ek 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 humble myself. Ek buig voor die koning van alle konings neer en ek verklaar dat hy my God is, nie my mag nie. Niks anders nie. En in daai tyd ervaar ek dieel iets van hom wat ek nog nooit weer gekry het nie en dit sal maak dat ek dit weer doen dat ek weer Jarex soekie ek soekie ek soekie so ek wil gou vanaand met julle praat oor 'n klomp benefits daar's soos wat ek net nou gesê daar's regtig baie langleis maar ek gaan net vier deel vanoggend miskien gooi ek so 'n paar 5 of se wan nog twee in vir vry maar hier is die vier wat ek notas van gemaak het wat ek met julle wil deel en uit dit uit gaan ek net een voorbeeld neem juis ter wille van tyd So die eerste ding is wanneer ons vas maak ons onsself sensitief en ons maak seker dat ons op 'n plek is wat ons onderskeiding het. So ons gees is op 'n plek wat ons meer sensitief is tot die beweging van die Heilige Gees. In Lukas 2 vanaf vers 36 tot 38. Jy kan saam so met my lees as jy wil. En daar was Anna, 'n profetes, die dogter van Faniel uit die stam van Asser. Sy was op baie op 'n baie ver gevorderde leeftyd en het van haar maagdom af 7 jaar lank met haar man saam geleef en sy was 'n weduwee van hom omtrent 84 jaar. Sy het nie weggebly van die tempel nie en met vaste en gebede God gedien. Met vaste so met met vas en met gebed het sy God gedien dag en nag. Ons gaan net daarsoop stop vir nou. Um Sy was 'n do is baierede nasies dat sy was 105 jaar oud of 84. Ek gaan nie nou daaroor gaan nie. 84 of 105 altoe is baie oud. So sy was op 'n plek van 84 jaar oud. 80.80 80 jaar oud. Wat sy op 'n plek is wat sy nog steeds vas, wat sy nog steeds op 'n plek is van ek soek God en sy dag en nag tot hom gebid. En sy is een van die profetesse wat toe ook geprofiteer het dat Jesus gaan kom en sy is ook een van hulle wat hom herken het. Die oomblik toe hy daar is, sy herken dat 'n roeping op sy lewe is en sy erken dat hy nie 'n alledaagse mens is nie. Jy sien die oomblik wanneer ons vas is, ons op 'n plek wat ons weet dat toe Jesus se ouers met hom in die tempel ingestap het, het sy dadelik geweet, maar hierdie is 'n koning. Hierdie is die een wat ons redding gaan bring. So ons maak onsself oop om sensitief te wees en ons te gee van onderskeiding baie skerper in daai tyd. Jensen Franklin maak die volgende stelling: Fasting is a constant means of renewing your spirituality. The discipline of fasting breaks you out of the world's routine. It is a form of worship, offering your body to God as a living sacrifice. Holy and pleasing to God, Romans 12:1. The discipline of fasting will humble you, remind you of your dependency on God and bring you back to your first love. It causes the roots of your relationship with Jesus to go deeper. Vierend, want wanneer ons op 'n tyd gaan van vas, I wonder of jy al gaan uitwerk, jy doen hoeveel ure 'n dag maak jy kos nie. Jy vat nogal baie tyd om kos te maak en men spandeer regtig baie tyd aan eet ook. So die oomblik wanneer ons vas is, is dit belangrik dat ons nie net op 'n die dieet gaan nie. Soos die oomblik wanneer vas nie gekom gemeng word met gebed nie, wanneer dit nie gemeng word met tyd in sy woord nie, is dit net 'n die dieet. En dit's nie nie moeite werd om daai dieet op daai dieet te gaan nie, want jy tel net al die gewig na die tyd weer op. So moenie op daai dieet gaan nie. Maak seker jy spandeer tyd in God se woord en maak seker jy spandeer tyd in gebed want die oomblik wanneer ons dit doen die oomblik wanneer ons vas het ons al daai tyd wat ons aan ons kos sou spandeer spandeer ons aan gebed en ons spandeer dan tyd in God se woord dit kan tot en met 4 ure in jou dag add so imagine net gou-gou ga in jou rotine as jy nou sêkel hom by God tyd te spandeer om of by hom uit te kom gaan op 'n vas want dan het jy dit kan tot en met 4 ure jy het at least 30 minute ekstra om tyd te spandeer met goed. En as gevolg van dit is jy op 'n plek wat jou discernment en jou sensitiwiteit hoor is. 'n Tweede benefit, glo dit of nie, is gesondheid. So hierdie was vir my reg reg shocking geweest. So het, net voordat ek in hierdie jaar op die 21 dae vol vas gegaan het wat ek net water gedrink het, het ek reg navorsing gedoen want dit is 'n groot risiko. Die oomblik wanneer jy langer as 10 dae, 10 tot 14 dae vas is daar 'n uh, 'n journey, 'n paadjie wat jy moet stap voordat jy eers weer normaal kan eet. Jy kan nie net op dag 21 dag 22 nou eet ek aardappelslaai en brood en al daai goed nie. Daar's al op, daar is al mense wat dood is as gevolg van die feit dat hulle na dag 21 en nou braai toe gegaan het vleis geëet het en aartappels geëet het. So as gevolg van hierdie het ek regtig gaan navorsing doen want ek wil nou nie, Jesus, Here, ek gee my lewe vir U en nou as ek soos in Sy perfekte wil en dan gaan ek dood nie. Dan as ek heeltemal buite Sy perfekte wil nie. So ek moes seker maak dat ek navorsing doen rondom hierdie punt. En as gevolg van dit het ek uitgevind dat ons kos wat ons vandag eet en ek, ek sê nou nie ons kos sleg nie, ons eet nog steeds normaal. Maar as gevolg van dit is daar soveel preservatives wat bygesit word wat dit ongesond maak vir ons as mens. So hierdie mag dalk gross wees, maar ek moet dit met julle deel want dis iets wat by my rarig gestiek het. So die man sal meer weet. Ehm um, die oomlik wanneer jy soos 'n drein na hoef moet skoonmaak, is daar so 'n grease laag. So 'n sticky laag. Julle weet waarvan ek praat, soos 'n dreinpipe, sien 'n dreinpipe, daar binne en dis mulvile. En dit is eintlik groots. As ek ons stort met skoonmaak, dan sou ek ook soos jy sê, is nenie my gunsling om dit te doen nie, maar dit moet gebeur. Dieselfde gebeur so met ons maag ook, ons maag en ons kolon. Dit daar's tot en met 7 jaar se kos binne in ons maag en ons kolon. Wat hydiglik daar is. Kan jy onthou wat jy 7 jaar terug geëet? Nee, nou, ek kan nie. Ek kan nie so onthou wat ek 'n week terug geëet nie. Maar dis nogal crazy. 7 jaar se kos wat in jou maag en in, in jou maagwand en jou kolon vashit. So as gevolg van hierdie kos wat so oud is, obviously dit is nou nie jy het 7 jaar se party mense se metabolisme is seker baie vinniger. Ek weet nou nie daai statistiek nie, maar dit is nou 'n al 'n algemene statistiek. Albye hoekom lyk like jy so bekommerd uit? Nou? Ehm <laughs> um, en as gevolg van daai kos wat aan jou maagwand vas is, dis hoekom al vandag so baie mense is wat kanker kry want hierdie kos is wat vas is aan jou maagwand veroorsaak dit. En dis ook om so baie mense is wat kolonkanker kry, want daar's tot en met 7 jaar se kos wat nog steeds vas is daar. So ek het al geteignisse gehoor van ek gaan net nou gaan ek 'n klomp geteignisse lees wat gaan bou tot hier. Ehm um, waar mense wat kanker gehad het, soos hulle het letterlik kanker gehad en hulle het net gesê, "Jare, ek gaan vas." Hy uh, het kankel uit vir 14 dae gevas en daarna was hulle vry gewees van kanker. Want in daai tyd, so wanneer ons vas jaag ons nie net die gesondheid na nie, maar dit is 'n uh, deel wat saam met dit kom. In ons reis van wat ons God soek, kom hierdie saam. En Dr. Malcolm Rou maak die stelling, hy sê, wanneer jy gewig verloor, kom jy terug op 'n plek wat God herstel jou tot op jou oorspronklike toe vir ons wat so wel, nie vir ons nie, vir die wat oorgewig is. Ek is die ding sê ek is ook oorgewig. So, die oomblik wanneer ons vas, wanneer ons vas kom ons op 'n plek wat daai herstel is na ons oorspronklike toe. En weer eens, hierdie is ook 'n benefit wat my regtig opgewonde maak, want ek wil nie op 60 doodgaan aan siektes nie, of ek wil nie op 50 teruggehou word deur allerlei diektes wat maak dat ek nie die die koninkryk kan vestig nie. God het my geroep as as ook as 'n apostel en daarom het ek nodig om te weet maar ek het nodig om my liggaam op te pas want ek wil 'n legacy vir my kinders nalaat. Ek wil seker maak dat dit wat ek agterlos sterk is en dat my kinders daarop kan bou. So die tweede benefit is dit breek um ag die derde benefit wat ek gewoond is. Die tweede benefit is dat, dat is dit gesondheid. Dit dis dis rarig gesond vir jou liggaam. So die woord van God Het vooraf al, want God het al vooraf al geweet. Ons het nodig om op 'n plek te kom wat ons onttrek van kos af, want ons het nodig om gesond te wees. Die derde benefit is dit breek gewoontes. Dit gee ons oorwinning. So luister gou-gou hier. Hierdie was vir my regtig profound geweest. Uh, Jane San Franklin skryf uit in sy boek. In Engels as Gesawski found the weakness relates to the life span of flies. You can study just about Any of the species, and you'll find their re reproductive cycle can range from a day to as many as 40 days. So I still now, this now a wetenschappelijke wat voorbeeld eigenlijk stel. want die de muinen wordt hij voor word beschrijft, als wel, ik zeg nu niet direct beschrijft niet, maar hij beschrijft de muinen als vlieg. En um, so hij gebruik de voorbeeld van vlieg ook, wat I say um, the this reproductive cycle can range from a day. 40 days. That is why in order to exterminate an infestation of flies from a crop, for example, you have to spray pesticide for 40 consecutive days in order to utterly destroy them. If you stop short of the full 40 days, you will destroy only the existing generation, but the next generation will live on. Just as spraying pesticides for a full 40 days Wipes out the investa investation of flies. When we enter into a season of 40 days fasting and praying, we can break free of the bondage in our own lives and in the lives of the next generation. As, G G G As Gazowski noted, the devil is a short term skimisher. In hy praat nou hier van 40 dae dit hy praat van die kenmerk van om 40 dae te vas Jesus het 40 dae gevas Moses het 40 dae vas was 'n klomp mense in die woord van God wat 40 dae gevas het en die interessante ding is kom ek lees dit vir julle in Lukas 4 wil God daar oopmaak net dat jy hoor ek maak dit nie op nie so in Lukas 4 vers 2 dis waar Jesus Woestyn toe is wildernis toe is being tempted for 40 days by the devil and in those days he ate nothing and afterwards when they had ended he was hungry. Nou 40 dae was hy eens honger gewees. So vir ons wat na een ete honger is, dis net Dr. Malsmon Rose sê, dis habit by ons want ons is al so in gewoonte dat ons moet eet. Jou maag sê vir jou brein, hoor jy ek is honger, ek het kos nodig. Meanwhile, for sure daar's nog baie kos daaronder. Veral as al sewe jaar se kos daaronder is, daar daar is daar nog genoeg daaronder. Um and I say that it is only habit pains. Jesusson, nog 40 dae en ek weet almal van julle streinou met my. Ek weet Buster Terseus is ooks nie man, want hy hou ook nie van vasnie. Ek is ook nie 'n fan van vasnie, maar die benefits en die deurbraak is die moeite werd. So ons almal kan 40 dae gaan. Ons almal kan 7 dae at least gaan of 3 dae of maar ons almal nee, kom ons maak dit so. Ons almal kan at least een dag gaan. Ons sal oorleef, ons sal nie doodgaan nie, ons sal niks hoorkom nie. Een dag sal ons almal kan doen. Um in Matteus 17 vers 21 nog onder die benefit van oorwinning. Matteus 17 vers 21 kom Jesus wat hy sê, maar hierdie geslag kom net uit deur vas en gebed. So dis wanneer toe die man na hom toe gekom het en nadat die disippels vir hom gebid het, kon hy het, het hy nog steeds nie gesond geword nie en Jesus het hy die seën aan Jesus toe gebring en op daai oomblik het die seën vry geword. En Jesus sê sekerre geslag kom net uit deur vas en gebed. Die oomblik wanneer ons vasbring ons oorwinning in ons lewe. So nog 'n voorbeeld van ehm um, oorwinning is in Rigters 19 en 20. So in Rigters is daar regtig snaakse stories as jy as jy die van ofwel die ek sê geen die fun nie, maar dit is vir my baie weird goed wat daar so gebeur. Maar in elk geval in Rigters 19 kom die skrywer op 'n plek wat die stam van Benjamin as hulle Dis dis 'n geslag wat homoseksueel was en seksuele las gehad het. So een van die Israelitiese manne het en ek kan nou nie die stad se naam en onderome hulle daarin gegaan en die 'n groot groep manne het kom klop aan die deur en vir die eienaar gesê, "Maar ek soek daai man wat hier ingekom het." En eventually se ek som nou hierdie op want dit is 'n baie lang stuk. Eventually sê die eienaar van die huis neem maar vat sy byvrou en vat my dogter. Same, die arm hulle het niks gedoen nie. Maar en hy sê vat hulle, soos beken hulle. Die woord soos in hoofstuk 19 staan nou regtig dat hulle wou hom beken. So soos ja, dis seesm mm, man. Ehm um, ja, <laughs> yeah, so en ja, yeah, toe het hulle die vrou hulle die vrou toe eventually beken en sies op 'n plek wat sy dood is as gevolg van dit. En in hoofstuk die einde van hoofstuk 19 vat die man en hy sny haar liggaam op in 12 dele en hy stuur dit basically die volk volkewyd as 'n teken van verson. Ek gaan dit reg kry. Kom ons sê dit maar my opsomming. In hoofstuk 20 sien ons dat daar oorlog is teen die stam van Benjamin van Israel se kant af. En in die eerste dag het hulle hulle aangeval. Hulle verloor omtrent 22000 mans in die eerste dag. Tweede dag besluit hulle okay, maar kom ons gaan weer. Ons gaan vir Benjamin terugkry. Tweede dag verloor hulle 18000 mans. So nou is dit ek kan net dink, mens, jy mans word nou nie net so vanaand groot nie. So jy begin uit mans uit hartloop. En op die derde dag kom 'n of nie in die tweede dag kom 'n profeet na die koning toe en hy sê vir hom, "Maar fas vir 24 uur. Magsegeres mandeer tyd en fas." in gebed net vir 24 uur. Daai nou, volgende oggend het hulle uit daai vas, veronderstel hulle net kan ook aan eet en nou gaan ons oorlog voer nie. Hulle het vir 24 dae gevas en op die derde dag het hulle uitgegaan en hulle het oorwinning behaal teenoor die stam van Benjamin met 40000 mense minder. Dis nie 'n coincidence nie, dis as gevolg van die feit dat hulle gevas het. So die oomblik wanneer ons vas, maak ons ons self oop vir oorwinning. En ouers, hele wat die Here vertrou vir kinders om na die na die Here toe te kom. Ek nooi jou uit. Vat hierdie vat God se woord ernsdag. Vat 'n 24 dae vas en gaan soek sy aangesig en sê, "My Here, bring my kind terug. Bring my kind terug." Want ek weet daar is van julle hyso wat die Here vertrou daarvoor. Vrouens wat vertrou dat hulle mans moet terugkom of mans wat moet vertrou wat vertrou dat hulle vrouens sal terugkom. Vat 24 uur En maak seker dat jy aktief is. Sekere geslagte kom net uit deur vas en gebed. Die oomblik uh Jensen Franklin maak die volgende stelling. Hy sê die oomblik wanneer vas 'n leefstyl word. O oh nee, dis die volgende punt. Sorry, dis die volgende punt. Hy het nog nie sê nie. Gelukkig het ek dit besef. So, dit was die derde punt, dit bring oorwinning. Die vierde punt is dit breek armoede oor jou lewe. So nou kan ek dit sê. Jensen Franklin maak die volgende stelling. Hy sê dat die oomlek wanneer vas 'n leefstyl word is armoede nie 'n leefstyl nie. Kom ek deel met julle. In die boek van Joël, ek wil julle so lank uitnooi, blaai saam met my na die boek van Joël 2. Joël 2 asseblief. Wanneer jy gaan kyk in die Bybel na van die mense wat die meeste invloed gehad het en van die mense wat die rykste was, dis almal mense wat 'n vas leefstyl gehad het. Daniël sy boek word geskryf as dors hy het opgestaan vir wat reg is en uitgevas. Josef toe in die tronk was as jy gaan kyk na die geskiedenis in die vlak van die tronk waarna hy was. Sy broers het hom weg versaand weggegooi. Sy pa het nie geweet dat hy nog lewe nie. So in die tronk was hy stoksiel alleen. Die wette aan daai tyd het gesê dat wanneer jy in die tronk is mag net jou direkte familie vir jou kos bring. So weet vir hom kos gefat verson so hy het 'n vas leefstyl gehad. Jose was aangestel as die right-hand man van die van Pharaoh in daai tyd. So kan mens aangaan klomp mense wat rarig job. Ons het vroeër gelees van hom waar hy gesê het maar ek het God se woord gehoor geag as my as my honger vir kos. En Job is dubbelvoudig geseën. Hy was ryk geweest. So in die boek van Job as jy kyk na vers 4, jy lêks amper klaar. Ek hoop dit is vir julle darm bietjie interessant. Vir my I love it. Dit is nie maklik nie, maar dit is lekker tog jy so, in die boek van Joël vers hoofstuk 1 vers 4 en dan gaan ek vers 10 lees wat die afknaiper laat oorbly het het die trek trek springkon vers, verslind en wat die trek springkon laat oorbly het het die voetganger verslind en wat die voetganger laat oorbly het het die koolvreter verslind so hy praat hier van hulle oes so dat hulle oes was omtrend opgeëet soos daar was nie kos gewees nie daar was niks nie En vers 10 kom ons raais 'n stelling maak. Die veld is verwoes, die akkerland treur, want die koring is verwoes, die mos het weggedroog en die olie het verdwyn. Die rede dat ek hierdie vir julle lees is ek wil julle klem daarop lê dat wat dit was 'n tyd gewees waar hulle niks gehad nie. Soos daar was armoede gewees, daar was nie kos nie, hulle oliefaater was leeg, hulle wynfater was leeg, hulle lande was leeg, daar was niks nie. As jy volgende hoofstuk toe gaan hoofstuk 2 vers 12. Maar selfs nou nog spreek die Here: "Bekeer julle tot my met julle hele hart en met vas en geween en rouklag." Vers. So daaroor is daar 'n uitnodiging van die Here af van: "Maak kom vas, spandeer tyd in vas." Daar's 'n uitnodiging van vas en bid. In Hoofstuk 13 vers 18. Ag, Hoofstuk 3 vers 18, sorry. Laaste skrifgie wat ek daar wil lees. En op die dag sal die berg, die berge drip van mos en die heuwels vloei van melk en al die spruitjies van Juda stroom van water en uit die huis van die Here sal daar 'n fontein uitkom om dis die dal se te besproei. So daar's 'n armoede, daar's 'n uitnodiging vir vas en daar's 'n belofte van maar dit is wat gebeur. Dit is die outcome van fas. Fas breek armoede. Die oomblik wanneer fas se leefstyl is, is armoede nie 'n leefstyl nie. Jensen Frank, ek skuis. Jensen Franklin maak en ek het jous vir meer inligting, het ek sy boek gaan lees hier die laaste 2 weke maak hy sy stelling en hy sê die jaar wat hulle as gemeente en ek sê nou nie ons almal moet nou as gemeente saam vas nie. Ek wil jou uitnooi. Die rede dat ek hier met jou deel is, ek wil jou as familie lid uitnooi om self 'n leefstyl van vas toe te pas, om myself vir jou persoonlik deurbraak te veroorsaak, ver so ek daai woord kan gebruik, deur te vas. So Jensen Franklin maak vieringinstelling hy sê in die jaar, hy het dit elke jaar aan die begin van die jaar, die, van die eerste Sondag van die Januarie in January, het hulle 21 dae gevas. En die een jaar sê die Here vir hom, dit was 7 jaar terug hy het die boek geskryf, het 7 jaar terug. Sê die Here vir hom, maar laat jou laat die familie Maak dit oop dat almal wie wil vas, vas. En hulle het 'n groot groep in hulle familie gehad wat daai jare om gevas het, van die eerste Sondag af vir 21 dae. Baie van hulle het net vir 3 dae, 4 dae, 5 dae gevas. Maar hy sê in daai selfde jaar het die Here hulle gebless dat hulle hulle auditorium, hulle hulle het ook 'n bouprojek gehad. Het die Here hulle gebless dat hulle hulle bouprojek ontklaar maak. Iemand het 'n cheque van 'n miljoen dollar in sy hand gesit. In daai selfde jaar en hy sê dis nie 'n coincidence nie dis as gevolg van die vas het God hulle gebless. So, mag dit jou regtig aanmoedig. Soos ek gesê het, daar's 'n lang lys van benefits wat daar is. Hierdie is die vier benne die, die eerste 3 benefits is wat my die meeste encourage. Ek het nommer 4 ingesit want ek weet dit sal julle dalk dis bietjie 'n wortel vir hulle nie is. Niemand niemand wil in armoede leef nie, maar dis versoon ons jaag nie dit na nie. Maar dit is wat gebeur as gevolg van die feit dat ons Jesus najaag. Is dit die benefits wat kom? Soek eers die koninkryk van God en al die res sal bygevoeg word. So ek is baie amper klaar. Ek wil net die laaste goedjies nee. Die drie groot geheime van vas. Eerstens is as dit niks vir jou beteken nie, beteken dit niks vir God nie. Baie mense het ek al gehoor, soos hulle is een keer 'n week op Facebook. Alhoewel die definisie sê is to abstain from food or drink, maar ek het ook hoor dat mense sosiale media vas. Maar hulle is een keer 'n week op Facebook en dan sê hulle soos ek gaan Facebook vas vir die volgende maand. Wat kos dit jou? Soos jy doen dit al klaar nie, so wat verstand, as dit niks vir jou kos nie, gaan dit niks vir hom beteken nie. As vas nie gekombineer word met tyd in God se woord en gebed nie, is dit net 'n glorified diet. En soos wat ek gesê het, moet dit eerder nie doen nie want jy tel alles net so op na die tyd. Ehm um, en aanderdens daar is nooit 'n kerieflike tyd om te vas nie. Soos daar is nooit nie. Die oomblik wanneer jy besluit om te vas, besluit almal hulle wil in daai week vir jaar of aan daai week wil daar 'n kantoor, drie kantoor af, afsluiting somme wees of jy braai nooit saam nie maar dan wil hierdie persoon jou skielik braai nooi die oomblik wanneer jy besluit het om te braai daar's nooit 'n gerieflike tyd om te fas nie maak dit vas en vas dan laas te skryf wat ek saam met julle wil lees en dan gaan ek getuienis dit deel Jesaja 58 The New King James Version the title is later like a fast that is pleasing God, so uh, of a pleasing fast, some, uh, of a pleasing God through a fast, something like that. So there's a fast that for God good, is. Um en ek dis 'n hele paar skrifhyss wat ek saam met julle wil lees, maar dit som dit eintlik so mooi op. So vanaf vers 4 af kom God en hy sê duidelik, maar hierdie is vers 4 en 5, dis nie hoe jy moet vas nie. So kyk om twis en en te kuif, vas julle en om te slaan met misdadige vyse. Julle vas nie nou om om julle stem in die hoogste te laat hoor nie. Is dit die vas wat ek verkies het. Die dag as die mens sy siel ehm um, gaan kwel. Daar hy sy hoof by soos 'n bissie en sak en 'n uitsprei om sy bed te wees, noem jy die vasse dag wat die Here vir die Here welvallig is. Um vers 6 kom hy en hy sê, "Is dit nie die vas wat ek gekies het nie? Dat julle losmaak die bande van die goddelose goddeloosheid, dat julle afhaal die strope van die juk en vrylaat weggaan die verdruktes en elke juk stikend breek." Is dit nie dat jy die brood breek vir hom wat honger is nie en elendig en swer swerwelend in die huis en hulle wat elendig en swerwelend is in jou huis in bring nie. As jy iemand sien wat naak is, jy hulle dan klee en jou vir jou eie vlees nie verberg nie. Daar sou 'n uitnodiging van Matteus wat vas is is om sy hart te dra en hoor die volgende 8 verse. Dit is alles dit sal met jou gebeur die oomblik wanneer jy vas. So vers 8. Dan sal jou lig deurbreek soos die dag geraad en jou genesing skielik uitbrei. Dit was al 'n profesie geweest dat die oomblik wanneer vasse leefstyl word, is daar genesing wat volg. Jou genesing skielik uitbrei en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan. Die heerlikheid van die Here jou agterroede wees. Dan sal jy roep en die Here sal jou antwoord. Jy sal skree om hulp en hy sal sê, hier is ek. As jy ver van jou as jy van jou Verwyder die verdrukking, die uitspreek van die vinger en die leenagtige woord, en jou siel laat uitgaan na die hongerige en die neergeboe siel versadig. Dan sal jou lig opgaan in die duisternis en jou donkerheid wees, soos in die middag. En die Here sal jou geduurigheid lê en jou siel versadig in dorplekke en jou gebeente sterk maak, en jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is en soos 'n fontein van waters waarvan die waters nooit teleerstel nie. In devat uit jou voorkoms sal die ou pynhope bou. Die fondamente van vorige geslagtes sal jou opdrag en jy sal genoem word herbouër van gebrekte mure, hersteller van paaie en die be uh, bewoonbaar en dit bewoonbaar maak. Daar is nou nog 'n paar skrifte ek wil uitnou om net bietjie te gaan lees, maar is dit nie encouraging genoeg om 'n dag te besluit? Ek gaan een keer, ek gaan hierdie dag elke maand vat en vir 24 uur God se aangesig soek. En ek wil jou uitnooi, soos wat ons elke keer sê, challenge die Here rondom jou finansies. Alhoewel daar nie 'n uitnodiging is om om te toets met die vas nie, wil ek jou uitnooi, doen dit en kyk wat se deurbraak kom daar. Moenie vas kyk in die oeks oh, honger nie, maar kyk vas in wat se deurbraak het gekom, hoe jy sy stem gehoor het, hoe die hemele vir jou oop was. So ek wil net so twee getuienisse vir julle met julle deel, dan's ek met my woord amper klaar. So Bernard Jellekens solank kan ek net nader kry. Dankie. So hierdie is twee testimonies. Daar's regtig baie, ek moet selektief wees rondom wat ek deel. So hier's twee getuienisse van twee dokters juis. So Dr. Oda HF Burch Burchinger who supervised more than 70,000 fasts stated, fasting is a royal road to healing. For anyone who agrees to take it for recovery and regeneration of your body, mind, and spirit. He went on to say fasting can heal and help rheumatism re in your joints and muscles, disease of your heart, circulation, blood vessels, stress. stress stress related exhaustion skin diseases including pimples and complexion problems irregular menstrual cycles and hot flashes diseases of respiratory organs allergies such as hay fever and eye diseases Dit is alles wetenskaplik is wat sê o oh, ma ons het gesien dis die benefits daarvan om te vas maar God se woord het dit al lank al vir voor ons voorgeskryf hoor jy maar doen dit As jy kyk na nou, Jesaja 58 want dos klag sê ouma dis hoe dit sal wees en dis asof die wetenskaplikes dit nou eers uitvind. Um so dis dos dosse benefit dan vir my en jou om hom te soek. Hierdie is 'n amazing testimony. Dr Tanner, another medical doctor, decided at the age of 50 to fast 43 days without food. He did so under strict medical supervision. At the conclusion of his fast, he was much healthier. At age 60, he fasted 50 days. Nice oh, biggie, Rolf. Um, and in the middle of his fast, he said that he saw unspeakable glories of God. At the age of 77, Dr. Tanner fasted 53 days. And among other things that happened, his once thin gray hair was replaced. by new black hair. It was the same color that it was when he was a young man. So mag dit jou regtig encourage vir almal wat nou grys begin word. So mag dit jou encourage. So dis ek vroeër gesê het, ek gaan nie ek wil nie vir jou sê hardloop nou kop eerste in in 'n 3 dae, 5 dae, 21 dae vas nie. Doen jou huiswerk daaroor. Maar ek wil ook vir jou sê, moenie wegkruip agter iets en nie op 'n plekie wees wat jy vas nie. Ag ek nou met julle gedeel, daar's gesondheidsbenefits. Dis my hartseer dat baie mense vasnie want hulle kry uit weg agter hulle gesondheid. In in Jensen Franklin se boek is daar getuienis op getuienis op getuienis van mense en hulle familie wat vry gekom het van kanker wat op die ernstigste vlak van kanker was. En hulle is skoon na 'n 3 dae vas. So Dis nie dis se dan as jy 21 dae vas is, daar meer krag nie. Die feit dat ons ons self neerlê en sy aangesig soek, dra krag. So familie, ek wil julle regtig encourage om um, maak seker dat jy tyd maak en weer eens, dis nie 'n uh, ding vir almal om te weet nie. Ek het begin met Matteus 6s waar Jesus vir sy disippels sê: "Moenie met angsige rondloop nie. Jy gaan hoofpyn kry want jou liggaam detox. Al daai suiker en al daai koffie waarna jy verslaaf is." Ek gaan hoofpyn kry. Ek het in my laaste vas het ek besluit ek gaan 5 dae vas, of al 4 en 'n half dae vas. In die eerste aand het ek gedo gaan gaan dōt. Ek is so, "Hoe oh, kan jy aangaan nie?" En ek het gesê ek dōt met ek maar eet. Ek dōt met ek net eet en ek is so, "Sjoe, wat gaan aan?" En eventually toe gaan slaap ek net. En daai volgende dag het ek beter gevoel. Ek het daai hele week met hoofpyn gesit, maar ek weet dit is as gevolg van al die gemors wat in my liggaam is. So Fakmadate en maak seker jy vertrou die Here vir deurbraak. En ons nog iets wat ek wou noem. Mag kan nou nie onthou nie. So dis beneficial vir ons om te vas en ons soek ons koning se aangezicht. So ek wil sommer net vir ons bid en dan gaan ons gaan aangaan met die res van die program. Here Jesus Dankie vir u woord. Dankie dat u konstant 'n uitnodiging lig na ons toe dat die konstand vir ons sê maar kom ek ek is die brood wat jy nodig het ek is die lewende water wat jy nodig het en Here ek bid dat elkeen wat vanoggend hier sou is en vanoggend se woord het ek regtig wil ek hier dit regtig kom share want dit wil ons familie vat na hoë hoogtes toe so ek bid Here dat ons familie dit sal vasmaak in hulle lewe om 'n dag te vas en om u aangesig te soek dat ons familie as 'n eenheid saam sal groei tot u perfekte, perfekte, perfekte wil. Dat ons as familie saam sal loop en weet, maar ons besighede is geseend, maak nie saak wat die ekonomie sê nie. Ons besighede is geseend want ons was. Daar's oorwinnings in vas. Wanneer ons vas is armoede nie 'n leefstyl nie. Jy's 'n goeie God en ons is so lief vir u in Jesus naam. Amen.